Ooit gewonder wat bepaal die kortste tyd om 'n projek te voltooi? Dit is die kritieke pad, 'n reeks take wat die projek se minimumduur bepaal. Om hierdie pad te verstaan is die sleutel tot effektiewe skedulering en tydige projekvoltooiing. Die kritieke pad sluit take met nul speling in. Enige vertraging in die kritieke pad vertraag die algehele projek. Dit help om take te prioritiseer wat betyds voltooi moet word. Die identifisering van die kritieke pad help met hulpbronallokasie. Dit bied insig in potensiële skeduleringsrisiko's. Kritieke padanalise help om projekttydlyne te optimaliseer. Ten slotte, die kritieke pad is noodsaaklik vir tydige projekvoltooiing en effektiewe prioritisering. Dit beklemtoon die take wat spesiale fokus vereis om vertragings te vermy. Dankie dat u by ons aangesluit het.